Die Restoration of the Original Sacred Name Bible, die Rotterdam version, het net 'n 10 letters in sy alfabet. En uit hierdie 10 letters was die naam van God die Vader, die Seun en die Heilige Gees geskep gewees. En dit was verban gewees oor die wêreld vir baie, baie eeue. So hier het ons die 10 letter Hebreëse alfabet. Ons gaan kyk of ons die Vader, die Seun en die Gees se naam kan spel met hierdie 10 letters. Eers gaan ons kyk na die Vader. So ons J Hy Vav Hy. So die Vader se naam kan jy spel uit die alfabet uit. Kom ons kyk na die Seun se naam. So begin J Shin. J is, Shin is nie hier nie. Vav is hier. En dan 'n ayin is ook nie. So jy kan nie die Seun se naam spel met die alfabet nie. Dan die Gees se naam, sal seker wees nou Ruach HaKodesh. Eerste letter is Resh. Resh is ook nie hier nie. Oepsie. Maar soos alles, voorsien die Vader dat die waarheid altyd te voorskyn kom.